Tenez. Tenez werk rarig. Sommers so vroeg in die week, een voorreg om weer vandaag met Sanet te gesels van Tenez, vooral na een lang naweek, en partij van die mensen nog steeds bezig met de lang naweek. So, ja, sal nou daarbij stopte. Baie welkom Sanet, lekker om met jou te gesels. Baie dankie, dis mis maandag en allemaal begin mis altijd met een maandag met een nieuwe dieet. Verstaan jy, ons weet nie of het hierdie maandag noodwendig gaan wees met die lang naweek, die partij mense het om ons maar so'n bietjie verleng, maar gelukkig is al goeie producten soos Tenez wat de mens kan help. Maar dalk net vinnig, vir van ons kijkers wat nog nie weet nie, daar is een competitie wat Tenez haar club R100.000 om weg te gee. Vertel ons een beetje meer, wat behels dit? Ja, kijk, daar is 4 categorieën bij Tenez. 2 mans en 2 dames gaan elkeen R25.000 wen. So as jy nou regtig 'n goeie rede soek om maar te word, kry asseblief vir jou Tenez en word deel van ons competitie. Daar is geen rede ook om jy nie R25.000 kan wen en onthou. Dis nie die ou wat die meeste gewig verloor nie, dis die persoon met die mooiste story. So 2 mans en 2 dames gaan elkeen R25.000 wen. So SMS nou jou naam na 38300 as jy wil deel wees van hierdie competitie. En ons competitie eindig die einde van hierdie jaar. So dit is om die draai eindelijk as SMS. Vaar die tijd gaan vinnig voorbij. Een vraag wat baie mense denk ek baie keer vraag is, hoe bepaal jylle watter program om vir watte verbruiker voor te skryf? Want dit is iets wat Tenez ook baie goed doen. Ja kyk, Tenez het 4 programme. Wat ons doen is gaan kyk waar sit die vet op jou lyf. Is al die vet op jou bo-lyf, dan is jy 'n top fat attack by Tenez. Met ander woorde, jy lyk soos 'n appel. So as jy soos 'n appel lyk, SMS nou jou naam na 38300. En as al jou vet op jou onderlyf sit, dan is jy 'n bottom fat attack by Tenez. En as jy vet is van bo tot onder, met ander woorde, jy dalk meer as 15 kg om te verloor, dan is jy 'n all over fat attack by Tenez. En as jy stresvet het, dis nou die love handles en hangmaag, as jy sukkel om te slaap en as jy makkelijk huil of beklei, dan is jy stresvet by Tenez. SMS asseblief jou naam na 38300 sodat Tenez jou kan help om maar te word. Kyk, hulle gaan daarom nie kan sê, hulle is nie kreatief by Tenez. Nee, ek sê altyd, dames en heren, appels en pere, is jy vet van kop tot toon of is jy 'n stres bal. SMS nou jou naam na 38300 sodat Tenez jou kan maar maak, want Tenez werk regtig. So net, dit is dan nog, vir baie is dit so onderbrekende lang naweek, maar baie mense het besluit om verlof in te sit en hulle vat hierdie lang naweek behoorlik. So, jy het ook 'n spesiale boodskap vir die wat op lang naweek is. Wat is daai spesiale boodskap? Ja, weet jy wat, Henry, hierdie kom regtig uit my hart uit. Onthou, daar waar jy nou sit, jy het glad nie nodig om oorgewig te wees nie. Ek self het 155 kg geweeg en ek weet hoe dit voel en by Tenez is dit nie net 'n produk nie. Ons werk met jou as 'n individu en ons het 'n hulplyn. Ek gee nooit ons hulplyn se nommer nie, maar dit is eintlik 'n baie baie maklike nommer. Dis 0861 595959. So skakel ons nou, ons het 24 uur hulplyn. So as jy dit nie weet nie, ons kan jou help om maar te word. Skakel 0861 595959 nou, sodat ons jou bystaan in jou moeilike tye. So as die papegaai dood gegaan het en jy die hele chocoladekoek opgeëet, moenie bang wees nie, moenie ophou om maar te word nie. Bel Tenez want ons kan jou regtig help. 0861 595959. Memoriseer hierdie nommer en gee dit vir almal wat vet is, want Tenez werk regtig vir die laaste 13 jaar. Maak ons mense maar reg oor die land. Sanet, altyd lekker om met jou te gesels. Baie dankie dat jy jou lang naweek met ons kom deel het. Baie sterkte. Plezier. So gesels Sanet van Tenez, maar daar is nog een makkeliker nommer ook wat jy kan SMS. SMS jou naam nou na 38300. SMS is gratis, bees en feesgeld. Tenez. Tenez werk regtig.